Boelies, manipulasie, bulletproof en Jezebel deel 11. Hierdie is 'n lys van al die eienskappe. Bidde deur, kyk die hele reeks. Daar is 'n playlist gekreë op YouTube. En ons oorlogskreet vir hierdie woorde, vir hierdie gebed is: Die Here sal julle altyd deurlei. Jesaja 58 vers 11. Eienskap nommer 18. Hulle is kleurboeiend of helderziende. Ek het al Jessie gehad wat vir my gesê het, sy het dit of dat gedroom van my en dis hoe sy weet daar is fout in my lewe. Alhoewel ek weet, alles gaan goed op my lewe in daai spesifieke punt. Hulle glo hulle kan die stem van die Here baie duidelik hoor en wat hulle hoor is amper wet. Dit is weer eens daardie ding van it's my way or the highway. Ek het al van mense gehoor wat sê, die Heilige Gees het vir my gelei om te kyk of op jou foon of jy my verneek of sulke dinge. Ek dink nie die Heilige Gees sal ons sommer natuurlik en spontaan lei om dinge te doen wat konflik sal veroorsaak nie, of om mense se harte te laat skiet in 10,000 stukkies nie. Dit pas weer in by die vorige stukkie van nommer 14. Alles is geestelik en Bybels. Weereens kan ons bid dat hulle die ware McCoy sal ontmoet, dat hulle vir die ware God sal ontmoet, dat hulle nie meer sal tevrede wees met goedkoop namaaksels daarvan nie, dat hulle die ware prins van vrede sal ontmoet. Ook verder, dat ons ook net meer en meer opgeskerp sal wees tot wat is die ware woord van God, dat ons sal staat maak op 2 of 3 bevestigings van God, voordat ons iets vat wat hulle vir ons sê wat die woord van God is, maar wat nie eintlik waar is nie. God sê vir Moses, ek gaan jou maak soos 'n God vir Farao. Eksodus 7 vers 1. Toe Moses instap by die Farao, toe vertel hy nie alles woord vir woord vir die Farao nie. Nee, hy vertel net die relevante gedeeltes. Die gedeeltes wat saak maak. Die gedeeltes wat 'n impak het op die Farao. Ek glo ook dat dit is baie belangrik met onderskeiding. Somtyds is daar dinge wat God vir ons in privaatheid sê, soos pillow talk, maar ons het nie nodig om alles wyd en suid te gaan verkondig nie. Maar hierdie is sommer 'n belangrike gebedspunt ook. Laat ons ook bid dat God ons ook sal aanstel as 'n God voor die Jesse Gees, sodat hulle nie meer met ons moeilikheid maak nie, dat hulle sommer soet en gehoorsaam is in ons teenwoordigheid en nie meer manifesteer nie. Net soos die kinders in 'n klaskamer baie gehoorsaam is, gewoonlik, as die onderwyser in die klas is, net so dat die Jesse ook so gehoorsaam sal wees in ons teenwoordigheid. Paulus het ook 'n insident gehad met die goewerneur van Siprus deur 'n valse gees, Handelinge 13 vers 6 tot 12, wat valse inligting gegee het. Toe beveel Paulus sommer dat die gees moet blind word. So kan ons ook sommer bid dat al die geeste wat vir die persoon vals inligting gee, ook sommer blind en stom word, dat hulle rondval en ophou nonsens vir die arme persoon vertel. Nommer 19. Tegnieke van verwarring en verrassing. Hulle geniet dit om in beheer te wees. So hulle gebruik gewone tegnieke van verrassing en verwarring om jou afgaard te vang. Maar gelukkig dien ons 'n almagtige God wat harte deursoek. So indien hulle enige aanvalle van verrassing beplan, bid sommer nou dat God hulle jou sal dubbel waarsku van hulle planne. Toe Dawid vir Saul gevlug het, het Dawid die hele tyd presies geweet waar is Saul. Amos 3 vers 7, want die Here God doen niks tensy as hy raadsbesluit dat sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. God hou daarvan om ons in te lig van die dinge wat op pad is. God wil ons nie off guard vang nie. Dis kan jy ook bid dat God jou sal waarsku, dat God sy scouting angels, sy spy engele sal stuur om vir jou te kom inlig van die duisende se planne. My een vriendin na 'n man van 21 jaar was met vakansie 2 jaar terug oor Desember vakansie. Die 2 Januarie het hy onverwags aangekondig dat hy gaan uittrek. Hulle gaan skei. Dit het haar heeltemal off guard gevang. So nou kan jy bid dat jy nie so off guard gevang sal word nie. En verder kan jy ook bid dat God die planne van die duisende sal teemekaar maak. Jesaja 8 vers 10. Neem 'n besluit en dit sal verydel word. Maak 'n afspraak en dit sal nie tot stand kom nie, want God is met ons. Nommer 20.
Nommer 20, saaitjies van onmin. Ken jy die grappie van die miskryer? Hulle loop net heeldag rond en soek mis. Dis wat die Jessie doen. Hulle begin moeilikheid hier en daar en oral se saai. Hulle sal 'n stukkie waarheid inmeng met 'n bietjie leuen. Hulle sal jou vertel dat iemand het iets agter jou rug vir hulle gesê en wat jou sal maak dat jy minder van die persoon hou en so veroorsaak hulle 'n wig tussen jou en die ander persoon. Dis nou op hierdie punt waar ons soos die vyf verstandige maagde moet wees, wakker en waaksaam. So bid jy eerstens vir God om vir jou die volle waarheid te kom vertel, dan indien hulle so onmin iewers veroorsaak tussen jou en nog iemand, dat God vir jou en die ander persoon die waarheid sal kom wys. Laat ons ook bid vir boldness, soos boldness is 'n leeu, sodat wanneer so iets begin, dat ons sommer ook dadelik sal reageer en vir die ander persoon gaan vra vir die waarheid. Laat verhoudings weer radikaal herstel word, wat van hierdie onmin wortel geskiet word. Laat God ook sommer dadelik sy onkruiddoder oorsaai, sy geestelike onkruiddoder laat oorsaai oor al hierdie saadjies van onmin. Nou onlangs is ek en 'n vriendin uitgenooi vir 'n ete na iemand se huis. Vroeg die oggend kry ek hierdie emosionele sappie storie van die Jessie dat die ander persoon het gekanselleer. En dis nou vir haar so hartseer want sy het so uitgesien daarna. Kom ek daarom nog? Vraagteken. Natuurlik sal ek nog steeds gaan. Die volgende dag praat ek met die ander persoon wat klaarblyklik gekanselleer het en sy het glad nie gekanselleer nie. Die Jessie het besluit dis te veel moeite vir haar en dis hoe hulle onmin saai. So bid dat God die onmin kom uithaal soos onkruid verwyder word en dat God die saaitjies van liefde en vrede sal plant. Onthou ook dat die oorspronklike Jezebel was berig daarvoor vermoor. Sy het al die profete vermoor, 1 Konings 18 vers 4. So met hierdie saaitjies van onmin veroorsaak hulle ook moord en sterftes, die dood van 'n verhouding, die dood van 'n karakter, dalk die dood van 'n droom. Iemand bedank op die einde van die dag omdat die Jessie net so oorheersend is. My teorie is, en ek kan verkeerd wees, maar dat net soos wanneer die dopamiene deur ons liggame vloei, deur die hormoon en ons voel goed, soos wanneer ons 'n taak suksesvol voltooi het of soos wanneer ons 'n nuwe aanstelling kry. Net so dalk voel die Jessie persoon ook goed elke keer wanneer daar 'n sterfte is, 'n dood was, soos 'n karakterdood. Want hoekom anders sal hulle so doelgerig aangehou het om saadjies van onmin te saai? Dis nou hier waar ons ook kan bid vir die dooie, droë bene van die seegeel, dat God weer lewe sal inspreek in verhoudings, in karakters, in drome wat gesterf het as gevolg van 'n Jezebel aanval.